Ek wil vandag met jou gesels oor hierdie onderwerp van hoe om jou vertroue in God te sit, in 'n groot geloof en 'n groot God om 'n groot werk in jou lewe te doen. Ek glo regtig en ek is regtig sterk van mening dat die Here nog nie klaar is met jou nie en dat hy op pad is met jou. Ek kan onthou toe ek 'n kind was en ons het altyd as gesin met 'n karavaan gaan kamp so by in die rand en dit was altyd lieflike plekke waar ons gaan kamp het. Maar so 2 weke voor die tyd het ek dood gegaan van die opgewondenheid. Nou ek kon myself net nie help nie, ek kon myself net nie keer nie. En ek hoop so dat ek dit kan regkry vandag om 'n bietjie van daai opgewondenheid in jou hart op te wek oor die dinge van die Here, om 'n opgewondenheid te hê en uit te sien. Miskien 'n opgewondenheid en 'n verwagting te hê en miskien dalk 'n vooruitsig te hê van waar jy saam met die Here werk in jou lewe. En dis waar ek vandag met jou wil praat. Kom kry 'n groot geloof in jou groot God wat 'n groot werk in jou lewe wil doen. En dis waar ek 'n bietjie wil gesels vandag, maar jy's hier op YouTube, jy is nou hier. As jy nie omgee nie, druk vir ons op like, druk vir ons op subscribe. Dis 'n maklike manier om die woord uit te kry. Miskien kan jy hierdie boodskap later aan deel met van jou vriende as jy so wou. Dis net 'n maklike manier om die woord uit te kry en jy kan vir ons so help. Jy kan jou Bybel oopmaak by Efesiërs en ek gaan net 2 verse lees. Efesiërs 3 van vers 20 tot 21 en jy kan Efesiërs die hele Efesiërs in jou eie tyd deellees. Dit sal jou nie vreeslik meer vat as 20 minute nie. Maar ek wil net vandag stilstaan op Efesiërs 3 vers 20 tot 21. Kom ons sluit hierdie oor en bid ons saam. Vader, ons kom dankie in die wonderlike naam van Jesus dat ek hier kan staan en aan die ander kant van hierdie kamera weet ek daar's baie mense wat lief is vir u, maar Here, ek weet ook daar's mense wat seer het. Daar's mense wat dalk deur 'n moeilike tyd gaan en Vader, u weet my hart is om vir hierdie mense vanoggend vandag aan te moedig en te bemoedig. Maar Here, ek is nie daar nie, maar U is daar en ek weet dit is U hart eerste. Want Here, ek weet een ding baie seker, daar's niemand so lief vir daardie persoon aan die ander kant van hierdie kamera as U nie. En daarvoor dank ek U en ons is in goeie hande. Ons bring die lof en eer aan U, Here. Amen. So, ek wil jou uitdaag, kom kry 'n groot geloof en 'n groot God om 'n groot werk in jou lewe te doen. Jesus was op pad Nasaret toe en op pad Nasaret toe lees ons in Matteus 13 vers 58 van wie hulle ongeloof het hy daar nie baie wonderwerke gedoen nie. En dis nogal opvallend. Dis nogal opvallend dat Jesus het groot geword. Hy sê 'n profeet word nie geken in sy eie dorp nie en dat hierdie mense het net geen geloof gehad nie. Hulle het net geen geloof gehad nie en dit mag dalk wees dat jy hier sit en jy het eintlik geen opgewondenheid oor die werk van die Here en jy het geen verwagting nie en geen vooruitsig dat die Here iets in jou lewe gaan doen nie. En ek hoop so dat die Here my kan help om vir jou te help om daai ding om te draai. Want anders is presies dit waar van my en van jou wat in Nasaret gebeur het. Nou ek wil vir jou kom vra, man, kom kry 'n bietjie geloof in die Here. Kom kry 'n bietjie geloof in die Here. Kom kry 'n groot geloof in 'n groot God om 'n groot werk in jou lewe te doen. Met dit gedagte, kom ons lees Efesiërs 3 vers 20 tot 21. Aan hom wat deur sy krag in ons werk magtig is om oneindig meer te doen as wat ons kan bid of dink. Aan hom kom toe die eer in die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Amen. Nou, ek wil net weer kyk na hierdie verse, want hier is 'n paar belangrike woorde wat ek wil uithaal, wat vir my en vir jou kan help om hierdie verse beter te verstaan. So, Paulus skryf en hy bring eer aan die Here. Dis eintlik wat hy doen. Hier is 'n lof, dis 'n doxologie, dis 'n loflied aan die Here en hy sê, aan hom, wat deur sy krag wat in ons werk, en hoor hierdie twee woorde, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons kan bid of dink. Kyk net hierdie woorde, dis baie sterk woorde. Hy's magtig om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. As ek vir jou vandag sê die Here kan oneindig meer in jou lewe doen as wat jy op hierdie oomblik dink of selfs dit waarvoor jy bid. En dan gaan ek nou verder want daar's tog 'n voorwaarde hier aan. Deel van hierdie doxologie, deel van hierdie loflied wat hy bring sê aan hom kom die eer in die kerk. Ek gaan nou ietsie sê oor die kerk, deur ons verbondenheid met Christus Jesus. En dis die sleutel. Hierdie oneindige meer wat die Here kan doen as wat ons kan bid of dink, is slegs op 2 plekke beskikbaar. Wanneer ek in verbondenheid lewe met Jesus Christus, met ander woorde ek lewe in 'n volle oorgawe, ek lewe in 'n verhouding en 'n liefdesverhouding met hom en indien jy nie so 'n verhouding met die Here het nie, dan wil ek jou mooi vra, gaan na www.bybelstudie.co.za en gaan laai kunskap af, want daai gaan vir jou help om die eerste paar tree te gee om 'n kind van die Here te word,
Want dit is belangrijk. Dit is die eerste stap om saam met die Here die pad te stap. Maar dit is niet al nie. Dit is niet net een verbondenheid met Christus nie. Hy sê, dit is ook in die kerk. Met andere woorden, ek en jij moet deel wees van die gemeenschap van die gelovigen. Ek en jij moet deel wees van die kerk van Jesus. En dat is baie slechte dingen wat mensen sê oor die kerk. Dat is baie slechte dingen wat mensen sê. Maar ek en jij moet net hierdie ding onthou. Die kerk behoort aan Jesus. Verbeel jezelf als jij een man is, ik stap in jouw huis en ik beledig jouw vrouw. Hoe zal het jou laten voelen? Of dame, als ik in jouw huis instap en ik beledig jouw man. Nou, dit is hoe die Here voel wanneer ons die kerk beledig. Ons moet nie in die struik trap nie. Nou, oké. Okay. Ik wil op hierdie paar verse stilstaan en ik wil hierdie thema rondom een groot geloof en ons groot God en een groot werken wat in ons leven wil doen, wil ik een beetje uitbreiden op vir ogen. Maar, voordat ons daarbij kom, moet ik daarom net sê, hier is een geloof en een actie wat saam gaan. Geloof gaan nie sonder actie nie. Met andere woorden, wanneer ons sê, ek het een geloof in die Here dat hy hierdie dinge kan doen, dan verwacht die Here ook van mij en jou actie. Amper soos die vennootskap tussen een boer en God. Sien die boer gaan en hy berei die land voor, hy ploeg die land en dan bemes hy die land en ek is nou nie boer nie, ek dink jy kan het achterkom. En dan gaan saai hy die land en dan as hy besproeiing het, as hy gelukkig genoeg is en dan maak hy dit aan. Maar op die einde van die dag moet God dit so gunstig maak vir hom, dat die oes kan opkom. En dis hoekom ek sê, ek en jy is in een vennootskap met die Here. Geloof is wat ek in God sit om sy kant te bring, maar ek moet nog steeds actie, ek moet nog steeds saai in my leven, ek moet nog steeds actief die werke doen wat die Here vir my gee. En hierdie twee saam sit my in die positie dat ek, dit bewys my groot geloof in hierdie groot God, om een groot werk in my leven te doen. En dis wat ek jou uit wil daag vandag op. Nou, ek wil met jou vier klemverskuivings. Ek wil vier klemverskuivings vandag met jou bespreek, wat ek wil jou uitdaag om dit in jou leven aan te bring, maar nie net in jou leven, nie ook in ons as gemeente. Wil ek hê, daar moet vier klemverskuivings, dit is nie nuwe rigting nie, dit is net klemverskuivings, wat ek wil rarig, en ek die Here het rarig op my hart geleid, om hierdie jaar, dit starig maar seker, een klemverskuiving in die gemeente te doen. En dit kan jou baat, om hierdie klemverskuiving in jou eie leven ook aan te bring, zodat jij kan zien hoe die Here een groot werk in jouw leven doen. Is jy reg hiervoor? Ek hoop jy skryf neer. So hier gaat ons. Die eerste klemverskuiving wat ek en jy moet maak in ons leven, en dit is ek en jy behoort een groter klem in ons leven te sit op gebed. Ons moet een groter klem op ons leven sit in gebed. In Jakobus 5 vers 16 is hier die hele tekstvers rondom gebed en geloof en genezing, maar net hierdie stukkie, dit is net die B-gedeelte wat Jakobus sê, die gebed van een gelovige het een krachtige uitwerking. Die gebed van een gelovige, wanneer jy gelovig bid, het dit 'n krachtige uitwerking. En dan, wat Jakobus doen, is hy haal haar oud-testamentiese beeld, en hy haal vir Elia, en hy sê, Elia was een mens net soos ek en jy. Maar omdat hy geglo het, die Here kan een groot ding doen, hy het een geloof gehad in hierdie groot God, en hy het een geloof gehad in hierdie groot God, dat hierdie groot God, een groot werk kan doen, en dis ook om my God genade. En dan lees ons hierdie woorde, dat het vir 300 jaar het nie gereën nie. Wel, dit het, nadat het nie gereën nie, het hy gebid en die hemel het sy reën gegee. Ok, nou, ek het nou dalk die reën seisoen nou een bietjie deur mekaar, maar jy krijg die punt, dat hy was 'n gewone mens wat gebid het. Hier is die ding, wat ek wil hê jy moet weet, en hier is een klemverskuiving wat ek en jy moet maak, om 'n sterker klem op gebed te sit. Jakobus sê, die gebed van een gelovige het een krachtige uitwerking. Ek en jy moet meer tyd maak vir gebed. Ek moet, weet jy, en dit is nie net individueel nie, natuurlijk in jou binnenkamer. Jy moet meer tyd maak, maar ook vir ons as gemeente. As gemeente moet ons moet meer saamkom om saam te bid. En hier is een klemverskuiving wat ek rarig hierdie jaar in ons gemeente wil deurvoer. Een klemverskuiving wat jy in jou eie leven ook kan doen om te sê, daar moet meer gebid word. Jakobus 4, is nou een paar verse terug, Jakobus 4 lees ons in vers 2, jylle het nie, omdat jylle nie bid nie. Dat was die hele stuk daar rondom gebed. En dit mag wees dat jy dalk nie het in jou leven nie, omdat jy nie bid nie. Nou net interessant, Jakobus skryf hier die 62 na Christus. Nou dis om en by 30 jaar na Christus gekruisig is. 30 jaar nadat die Heilige Gees uitgestort is. Nou, ek wil net hê jy moet dit sien. Die kerk is maar nou maar 30 jaar oud, op hierdie stadium toe Jakobus skryf. En wanneer
jy daai hele Jakobus 4 deurlees, kry ons die idee, want Jakobus is eintlik 'n omsendbrief. Dis eintlik 'n open brief aan die kerk van die dag. Ons lees, hy maak oop om te sê aan die 12 stamme van aan die 12 stamme wat in Christus behoort. So hy praat eintlik met al die gelowiges, sê hy, hier is die probleme wat ek wil hê julle moet op aandag gee. En hy praat oor biddeloosheid. En ek dink dis net so relevant vandag dat ons het nie omdat ons nie bid nie. En ek dink dis waar van ons huwelik. Ek dink baie van ons sukkel in ons huwelike omdat ons nie saam bid nie, omdat ons glad nie eers bid vir ons huwelik of saam met ons huwelik maak nie. Ek dink baie keer sukkel ons in ons gesin omdat ons nie saam met ons gesin bid nie. En dit kan wees dat jy sukkel by jou werk want jy het nie goddelike perspektief nie. Wanneer ek bid, dan beleef ek die Here se werking. En bo dit alles, bo heeltemal alles, dink ek ons voel afgestomp in ons lewe omdat ons nie bid nie. Ons maak nie tyd om te bid nie. So, hier is die eerste en die belangrikste klemverskuiwing, wat ek wil hê, ek en jy moet maak, wanneer kom by hierdie jaar, om net die rigting aanpassing te maak, om te sê, ek behoort meer te bid. Ek behoort meer tyd te maak vir gebed. En nie net, onthou geloof en aksie, dis nie net geloof nie, ek moet aksie. Die aksie wat ek op die tafel sit, is my klemverskuiwing om meer te bid en vir die Here te vra. Okay, die tweede klemverskuiwing. Die tweede klemverskuiwing en dit is om 'n groter klem te sit op koneksie. Dis om groter klem te sit op koneksie. Nou wat bedoel ek daarmee? Kom ons kyk eers wat sê 1 Tessalonisense 5 vers 11. Paulus skryf en hy sê praat mekaar moeder. Nou let net op die woord mekaar. Nou die woord mekaar is 'n baie sterk Nuwe Testamentiese woord en dit kom gedurig voor. Gaan soek dit 'n bietjie en lees al die mekaar verse. So praat mekaar moed in en versterk, daar's die woord weer mekaar dan met hierdie woorde soos wat julle trouens reeds doen. Nou, wanneer jy dink oor die woord mekaar, dan staan 'n baie definitiewe voorwaarde. As ek sê julle moet mekaar moed in praat, dan beteken dit ons moet ten minstens by mekaar wees. Ons moet ten minstens met mekaar in kontak kom. En dis hoekom ons praat oor koneksie, dat die Here roep ons om in koneksie met ander gelowiges te lewe. Die Here roep ons om in gemeenskap met mekaar te lewe. Ons kan nie hierdie gemeenskap nalaat nie. Dis Hebreërs 10 vers 24 en 25. Nou kom ek vertel net vir jou wat het COVID gedoen. So voor COVID het ons 476 volwassenes gemiddeld in ons dienste gehad toe ons by die skoolsaal was. Ons het 230 mense ingeskakel in ons selgroepe gehad en ons het 100 verskillende mense in diensareas gehad wat aktief ingeskakel was. En dit was lekker, want ons was 'n groeiende gemeente gewees, dinge was dinamies en daar was baie opgewondenheid en toe kom COVID en ons kon glad nie meer in die skool, so ver ek verstaan kan ons nog steeds nie eens in skoolsale in die Kaap bymekaar kom nie. So hier's post-COVID. Nou ek weet ons is nog nie regtig post-COVID nie, maar dit lyk soos dinge aan die verbygaan is, maar kyk net wat het gebeur. Kyk net wat het gebeur. So ons dienste, waar dit altyd 476 is dit nou 243. Dis is presies 50% van die bywoning voor COVID is nou. En jy sou dink, maar dis slegte nuus, maar wag, dis nie al nie. Kyk wat het toe gebeur. Ons aanlyn bediening het gemiddeld laas kwartaal 416. Nou as ek die woord unique devices, met ander woorde, as jy 3 keer in en uit gaan, dan tel YouTube 3 verskillende 3 views, maar ons kan op die back office kan ons sien hoeveel unique viewers was daar. En dis 416 toestelle wat ingeskakel gemiddeld per preek. Nou ag, vergewe my optimisme, maar ek raai dis omtrent 600 mense. So jy kan sien wat COVID kom doen het. COVID het vir ons nuwe geleenthede gegee om gemeenskap te kweek op maniere wat ons nooit sou dink nie. En nou bereik ons mense in 'n Mums and Touties. Nou ek wil nou nie sê Gustav bly in 'n Mums and Touties nie, want dan gaan almal om dalk daar gaan soek. Maar ons het mense in 'n Mums and Touties, ons het mense in Newcastle, ons het mense in Middelburg, as ek nou dink aan oom Leon hulle daar. Ons het mense in Australië, ons het mense in Nieu-Seeland, ons het mense in Engeland en selfs in Nederland. En ek sal graag wil hoor van waar af is jy? As jy vir my kan laat weet onder in die comments van waar af is jy? Dit is my wonderlik wees om te weet van waar af almal is. En natuurlik wil ek jou beter bedien en ek wil hê jy moet inskakel op die kerk se database. Al is jy by 'n ander gemeente ook ingeskakel, sal dit 'n voorreg wees om jou op hierdie manier te bedien. Okay. Ons moet ingeskakel wees by mekaar. Ons moet in 'n koneksie wees met mekaar. Nou kom ek brei hierdie punt 'n bietjie verder uit. Dis belangrik dat ek en jy moet inskakel. Ons kan nie op die kant klein staan nie. Daar moet 'n groter klem wees in my en in jou lewe op koneksie. So,
Alhoewel ek so dankbaar is, jy het ingeskakel, alhoewel ek so dankbaar is, dat jy kyk hierdie boodskap, is dit nie genoeg vir jou nie. Dit is nie genoeg vir jou om geestelik te groei nie. Ek en jy moet daai volgende stap neem. En as jy nêrens ingeskakel is nie, dan wil ek hê jy moet weet, hierdie is jou gemeente. Hierdie is jou gemeente. Ek wil jou uitdaag. Die volgende tree vir jou is om op die kerk se databasis te kom, sodat ons kan weet waar jy is. Nou ek wil by die volgende punt wil ek 'n bietjie uitbrei op dit. Maar ons moet mekaar moet in praat. En daai mekaar gedagte beteken ons moet in koneksie wees met mekaar. Kyk, ons gaan verder. Nommer 3. Klemverskuiwing nommer 3 is, ons moet 'n groter klem hê op bediening. So die vorige punt was in koneksie, ons moet met mekaar te doen hê, maar hierdie ene brei verder uit, ons moet 'n groter klem hê op bediening. Volg my hierso. Efesiërs 1:23 lees ons, die kerk is sy liggaam. Ons het nou daar gepraat, die kerk is Jesus se liggaam. Dis die volheid van hom en wat in alles en almal vervul. Nou gaan ons verder en Paulus sê verder in hoofstuk 4:16 sê hy uit hom, dis Jesus, groei die hele liggaam. Onthou ons nou gesê, die liggaam is die kerk en nou praat ons verder oor die kerk want die kerk is die liggaam en die liggaam is ek en jy. Ek en jy is Jesus se voete. Ons praat oor bediening, onthou dit. So uit hom, dis uit Jesus, groei die hele liggaam. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar in en vorm saam 'n eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie. En hier's die ding. Elkeen behels my en dit behels jou. Dit behels elkeen van ons het 'n funksie. En as ek nie my funksie vervul nie, dan lei jy daaronder. Nou jy kan dink, verbeel jouself, jy het lank op gekruisbeen gesit, nou is een been dood, en jy spring skielik op en jy loop, jy val soos 'n vrot lap neer. En net soos ons in die kerk, wanneer een liggaamsdeel nie sy funksie vervul nie, wanneer hy nie sy doel vervul nie, net so is ons, ek en jy, as net soos jy, as ek nie my funksie vervul nie, of ek, as jy nie jou funksie vervul nie. So ons moet 'n groter klem hê op bediening. Ons moet hierdie klemverskuiwing maak om mekaar te bedien. Nou sê Paulus in Efesiërs 1:23, die kerk is sy liggaam. Die kerk is sy liggaam. En dis wat ek en jy moet besef. Ek en jy is die liggaam van Jesus. Ek en jy is die hande en die voete van Jesus. Ons het nou in 'n tyd gegaan wat almal by die huis moes bly. Almal moes by die huis bly en dit was 'n proklamasie, dit was wetgewing. Jy mag nie uit jou huis uit gegaan het nie. Ons mag nie kerk toe gegaan het nie. En okay, kom ons gee dit gelyk. Dit was dalk 'n noodsaaklike tyd, maar die probleem wat ek en jy het in hierdie tyd is, ons het geïsoleerd begin raak. Ek is geïsoleer en nou het ek 'n nuwe gewoontes ingekom. Want dit is makliker om net by die huis te bly. Dit is lekkerder om net by die huis te bly. Dis moeite om uit te gaan en mense in die oë te kyk. Dis moeite om uit te gaan en om mense te bedien. Dis moeite om die Here se werk daar buite te doen. Ek weet nie of jy saamstem nie, maar dis werk. Dit was lekker om laat te slaap. Ek bedoel ek en my gesin het hierdie lockdown baie geniet. Maar dis nou nie verby gegaan en ons moet nou weer aktiveer. Ons kan nie geïsoleerd leef nie. Ek het jou nodig in hierdie werk. Ek het jou nodig dat jy jou rol en jou funksie in die gemeente van Christus moet vervul. Of jy in Nederland is, of jy in Middelburg is, en of jy in Mamsantouti is. Ek, wat hier in die Kaap sit, wil jou bedien en wil jou uitdaag om nie geïsoleerd te wees nie, maar om jouself te positioneer binne in die koninkryk van die Here om jou werk te doen en is my persoonlike uitdaging om jou op so 'n manier te bedien dat jy dit kan regkry. En ek gaan met jou aan die einde praat oor die volgende 6 maande want dis belangrik. So die belangrike ding wat ek en jy moet weet van die bediening is en dit is as ek en jy dit nie doen nie, gaan dit nie gebeur nie. As ek en jy dit nie doen nie, dan gaan dit nie gebeur nie. Dan hierdie hele groot gedagte van ons dien 'n groot God waarin ons groot geloof wil sit om 'n groot werk te doen in ons lewe. Ons word soos die dorpie in Nasaret. Ons geloof gaan dood. Ons het geen verwagting nie, geen vooruitsig nie, geen drome in die Here nie en al wat ons doen, ons gaan maar net aan met ons ou kleine ou lewetjie met net so klein raamwerk. En die Here soek meer van my en jou. Hy wil ons uitdaag tot groter dinge in hierdie lewe. So, maak hierdie feite vas in jou hart. Jesus wil die wêreld om my en jou verander. Die Here Jesus wil die wêreld om my en jou. Volgende feit is, Jesus wil die wêreld deur my en jou verander. Hy wil vir my en jou gebruik. En die laaste een is, Jesus soek my hande en my voete. Hy soek jou hande en jou voete. Sonder jou hande en jou voete, gaan Jesus nie die wêreld om jou verander nie. Ek en jy moet aanmeld, daar moet 'n groter klem wees op bediening. Kyk, dit bring ons by
klemverschuiving nummer 4. Klemverschuiving nummer 4 is een groter klem op ontwikkeling. Ik wou daar hakkies te sitte discipelskap, maar ik wou niet daar inpas nie. So, een groter klem op discipelskap, dat ons gaan disciples maak. Dis hoekom Jesus ons geroep het. Die wonderlijke ding is dat ons het drie basisse dinge wat ons moet doen in hierdie lewe. Nummer 1 is om lief te wees vir die Vader, nummer 2 is om lief te wees vir die mense om ons, en nummer 3 is om disciples te maak. Dis ons werk as kerk. Nou lees ons in Efesiërs 4 vers 11 tot 12, ons staan nogal stil by Efesiërs vandag. En dit is die gawes wat hy gegee het. Nou noem Paulus 5 verskillende, hy noem het gawes, maar dis ook bedieningsareas, en ek gaan nou verduidelik hoe ek het sê, hy sê, so, en dit is die gawes wat hy gegee het, hy het apostels, hy het profete, evangeliste, herders en leraars gegee, en ons gaan nou daarop praat, so sy doel daarmee was, hou net vast in vers 12, sy doel daarmee was, om die gelowiges, hoor mooi, toe te rus vir hulle diens, vir die opbou van wat? Van die lichaam van Christus. Soos het dan nog gesê, die lichaam is wat? Dis die kerk. Die lichaam is die kerk. So wat gebeur hier? Hier, God het vir ons sekere gawes, hierdie 5 gawes waar ons nou gaan praat, het hy gegee met 'n spesifieke doel. Nou voordat ons kyk na die doel, kom ons kyk eers gaga in hierdie 5 gawes of 5 bedieningsareas wat die Here gegee het. Ons lees eerstens van apostels. Nou, ons weet apostelskap in itself het voorbij gegaan na die apostels afgesterf het. Maar hierdie is meer as net een apostelskap. Die apostelse werk was geweest om grondbreekwerk te doen en om nieuwe areas te verken vir Christus. So, hulle het gegaan om die gemeentes, denk aan wat Paulus doen, denk aan wat Petrus doen, hulle was die ouens wat die eerste kerke geplant het in nieuwe areas. Nou, op een manier kan jy sê, dis ons sendelinge, jy kan sê, dis die mense wat uitgaan na China toe om kerke te plant, uit in Afrika gaan om kerke te plant. Dit is die apostelbediening om daar te gaan. Dan, area nummer 2 is profete, dis die mense wat die woord van die Here bring. Hulle bring die woord van die Here suiwer, ondubbelsinnig. So met ander woorde, so die eerste area is die sendingwerk wat uitgegaan word om nuwe bedienings te begin. Die profetiese bediening is om die woord van die Here te bring, want die woord van die Here moet verkondig word, soos wat ons nou hier doen. Die derde area is evangeliste, dis waar die kerk klaar gevestig is, die woord word reeds gebring, dan is al mense wat in verder in daai spesifieke area, die area infiltreer om mense vir Jesus te wen. Dan het ons die herders, dis die mense wat kyk na die mense binnen die kerk, hulle omgee, ons pastors, ons beraders, die mense wat skouers het om te huil, en dan die leraars is die mense wat teaching gee, wat leer om hulle die pad te kry. Jesus het gesê, gaan na al die nasies toe, maak hulle my disciples, leer hulle. Met ander woorde, daar's baie sterk klem op lering ook. Nou, hier is 5 areas, en elkeen van ons, wat in Jesus is, skakel in een van hierdie areas in. Jou gawes, jou talente, die Here het jou geroep om in 1 of 2 of dalk meer van hierdie areas betrokke te wees. En dis my en jou werk om achter te kom waar die Here ons wil gebruik. Nou, hoekom gee hy dit? En dit sê in vers 12, sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So, kom ons draai dit net om. Ons doen 'n bietjie reverse engineering. As ek dit nie doen nie, as ek nie deelneem in hierdie oefening nie, dan doen ek presies die teenoorgestelde as opbou. Ek neem weg van die opbou van die liggaam van Jesus. Kan jy dink dat God so groot meesterplan het? Dat hy bepaal het, dat jy gaan gawes en talente hê, en ek gaan gawes en talente hê, wat van mekaar verskil, dat wanneer ek en jy saamwerk, ons die Here se planne gaan uitvoer. Hierdie groot taak, hierdie groot geloof, en 'n groot God, om groot werk te doen, dis presies waar dit gaan, en dis hoekom ons hierdie klemverskuivings moet maak, en dis hoekom, ek wil by jou kom pleit, ek wil by jou kom mooi vra vandag, ek wil vir jou mooi kom vra, kom help my. Luister, as jy reeds ingeskakel is by 'n gemeente, en jy kyk net hierdie boodskap vir ekstra bediening, is ek baie dankbaar, en ek prys die Here, dat ek die voorreg het, om net 'n klein aandeel in jou lewe te kan hê. Maar as jy weet, jy sit daar, en jy kyk, en jy weet jy is nêrens ingeskakel nie, en maak nie saak waar jy in die wêreld is nie, ons wil jou bedien, en ek wil vir jou vra om te help. Kom ons doen het saam, kom ons skakel in. Weet jy, die wêreld het klein geword na COVID. Die wêreld het klein geword. Ek het besef hoe maklik het is om mense te bedien. Verbeel julle self, ons kan, dalk sit jy en jy kyk uit Nederland uit. Ek wil vir jou help om by 'n selgroep in te skakel. Dalk kan jy 'n selgroep begin. Ons wil vir jou help daarmee. Ons wil vir jou, verbeel julle self, jy is dalk in 'n area waar daar nie 'n gemeenskap van gelowiges is nie, en die Here wil vir jou gebruik om dit te doen. Ek wil vir jou help. Ek wil vir jou vra, kom ons werk saam. Kom ons kry 'n groot geloof
in ons groot God om een groot werk te doen. Weet, Jezus het gesterf voor mij en voor jou, zodat ons gered kan wees. Maar het ook gesterf voor die mensen om jou. En ik wil jou mooi kom vraag. Ek kom pleit bij jou. Ek kom pleit als de ware vandaag namens die Heere Jezus bij jou. Krijg een hart voor die koninkrijk van die Heere. Krijg een hart dat ons hierdie klemverskuivings kan maak, zodat ons daar kan uitkom waar die Heere ons wil hê. Ek wil jou mooi vraag om die volgende 6 maanden samen pad te stap. Voor die volgende 6 maanden gaan al een paar goed gebeur. Ons gaan een nieuwe reeks begin, ononderhandelbaar is. Ek is nie seker nie, maar ek dink dit is al op die webtuiste. Jy kan dit gaan aflaai by www.biblestudy.co.za. Jy kan dit daar gaan aflaai en dan daar kan jy reg wees. Ons gaan die seminar aanbied ook woensdaande. So dis die eerste deel. Dis hierdie kwartaal. Volgende kwartaal gaan ons stepping stones doen. En ek wil hê met jou ore spits, want daai gaan 'n geleentheid wees wat vir jou gaan fasiliteer hoe om self 'n disipel te word, maar ook om ander te help op hierdie pad van disipelskap. Ek wil vir hom met my kontak te maak. Indien jy op enige manier met my wil kontak maak, hoorie, my selfoonnommer, ek is op WhatsApp, hier is my e-posadres, maak kontak, maak nie saak waar jy in die wêreld is nie. Ek wil van jou hoor, ek wil vir jou bid. Ek wil saam met jou die Here dien. Hierdie gemeente is jou gemeente. Hierdie gemeente is jou gemeente en ek wil hê jy moet dit weet. Ek wil jou, ons as gemeente wil jou bedien. Ons sien jou as deel van ons gemeente. Maak met ons kontak, dat ons jou op die kerkse databasis kan sit, dat ons jou kan bedien. Dankie dat jy ingeskakel het. Ek wil saam met jou bid. Vader, baie dankie. Dankie dat ons hierdie klemverskuivings kan maak in ons lewe. Here, ons weet, jy is 'n groot God en wanneer ons nie vertrou, wanneer ons geloof in U sit, U werk. En ek weet, Here, as ons dink aan Nasaret, dan sien ons baie keer ons geloof gaan agteruit en dan beleef ons nie, voel of ons gebeur het in die plafon vasgaan. Maar Here, ons wil 'n nuwe toewyding vandag aan U kom maak en sê, Here, kom werk in ons harte deur die Heilige Gees. Kom rig ons oop op die Here Jesus. Kom doen 'n groot werk in ons, dat ons sal besef, maar ons is Jesus se hande en voete hier op aarde. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Die Here seën vir jou. Volgende week begin ons met die nuwe reeks. Onthou met my kontak te maak indien jy behoefte het. Die Here seën.